Ek wens jou 'n geseënde dag toe. Wat sal vandag geseend maak? Kom ons praat oor die tema Werk met die waarheid vir ware lewe. As daar een saak is wat hierdie tyd soos 'n sweer oopgeruk is, is dit die manier waarop mense sogenaemde waarheid gebruik om hulle self te pas. Natuurlik was dit altyd so. Maar dit is asof dit in hierdie tyd net soveel duideliker is. Dit is nodig dat mens jou elke oomblik daaraan sal herinner dat alles wat ons vandag sien en hoor nie noodwendig 100% waar is nie en onthou dat alles wat jy sien en hoor, 'n mens se lewe tog subtiel beïnvloed. Wees dus versigtig waaraan jy jouself blootstel. Sommige dinge is waar, maar nie alles nie. Van die eerste mense af is die waarheid belowe. God sê vir die slang: Haar nageslag sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Vir die volgende is dit 4000 jaar word die dag gereedgemaak waarop hierdie groot hakskeenbuiter vernietig sou word. Op Golgotha sê Jesus: Dit is volbring. 2000 jaar later stel hy homself nog steeds beskikbaar. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. 6000 jaar later en die mens leef nog steeds uit die waarheid van God se woord. Is hy die verwysingspunt in jou lewe wat alle ander feite en jou lewe beoordeel. Sal Jesus vandag jou waarheid bepaal. Kom ons bid. Jesus, as ek baie eerlik is, is daar nog te veel van my eie waarhede oor. Jy's daarom val ek baie keer vir die onwaarhede wat so in die lewe na my toe kom indet trek my hele lewe eintlik dan skeef help my sodat ek my lewe se grein en inhoud op u as fondament bou ek weet u is die waarheid wat ewige dinge gee die lig wat misleiding blootstel die ware lewe wat seën gee laat my lewe vandag getuig alles buite u is onwaar amen